So Pop Rocks is 'n afdeling van die hele Funko Pop lyn. Jy kry Pop Movies wat obviously al jou movie karakters is. Jy kry Pop Animation, Pop Games, Pop Television en so voorts. Pop Rocks is basies die musiek afdeling van die hele Funko lyn wat hulle doen. Dit is soos bands, solo musicians, solo artists en so voorts. So, dis 'n baie lekker afdeling, want jy kan nou basies jou favorite band se Funko Pops collect. En vandag het ek 2 Pop Rocks wat ek vir julle wil wys en ek baie excited oor dit. En die is my eerste giveaway. So as jy wil weet wat en hoe jy kan wen, bly ingeskakel. What's up almal, welkom by nog 'n video hier by Geek in Afrikaans. Soos ek gesê het, Pop Rocks is die musiek afdeling van Funko Pops. Dit is nie 'n baie nuwe afdeling nie, dit is 'n nuwer afdeling en met die jare dit het verskriklik populêr en groter geword wat 'n baie goeie ding is want dit beteken dat Funko kan nou meer licenses kry met meer bands en meer musicians en so voorts. Soos byvoorbeeld nou die dag hulle het 'n license losgeslaan met Slipknot en hulle gaan 3 Slipknot Funko Pops uitbring later die jaar. Vir my persoonlik dis awesome want Slipknot is my favorite band. So hulle doen nie net metal nie, hulle doen rock, hulle doen die rap musicians, pop, al daai dinge. Maar die Pop Rocks wat ek het is vir my persoonlik 'n moerse favorite een want dit is een van my favorite bands van alle tye. Ek onthou dit was omtrent 1999, 2000. Ek en my pelle, ons was nog 'n klomp lighties gewees toe die musiek uitgekom het. So jy kan net vir jouself imagine 'n klomp skoollaaities wat blootgestel word aan punk rock en metal. Dis daai regte rebel musiek waaraan ons blootgestel was en ja, ons was hooked geweest. Veral 'n band soos Blink-182. Ek meen julle almal het al hulle gesien, hulle musiek gehoor. Veral hulle eerste musiek wat hulle gedoen het, hulle tipe music videos, hulle vibe, die lyrics wat hulle gesing het. Ja, enige tiener laaities sal gehook word aan dit. Ek het vir lank nie Blink geluister nie. Ek was jonk en ek was pissed geweest dat Tom die band gelos het. Ek weet hy is maar anders en bietjie weird en daar was maar 'n bietjie politiek backstage gewees. Dit is maar hoe dit was. So ek was nie regtig 'n fan van Blink se nuwer musiek nie. Ek het gevoel dat Tom, hy was Blink gewees. Ek meen hy daai iconic stem. So dit was my hartseer dat hy die band gelos het, maar obviously ek was verkeerd want die band gaan nie net oor hom nie. Maak die basis dat die band begin. Ek dink hy skryf meeste van hulle songs en Travis het ons bietjie later bygekom. So ek was verkeerd gewees en hulle het 'n nuwe sanger gekry en ek was nog steeds nie 'n fan gewees nie want ek was soos damn it, dit moet Tom wees want hy is Blink en whatever. Maar toe het Blink nou onlangs hulle nuutste album uitgebring, 9. En ek het toe gedoog, wel, ek het so lank terug Blink geluister, ek mis die band, let's give it a shot. En wow, ek is nou so lief weer vir Blink. Hulle nuwe musiek is vir my baie goed. Dis een van daai tipe albums. Daar is nie een song op daai hele album waarvan ek nie hou nie. Ek luister daai album van voor tot agter die hele tyd. En ek is nou 'n fan van die nuwe sanger. Hy is actually flippend goed. En ek het vergeet wat sy naam is. Ek gaan net gou. Sorry, dis load shedding. So ek kan nie regtig nou Google nie, dis te stadig. Maar ek dink is Matt something. Kan nie mooi onthou nie. Maar anyways, hy is 'n baie cool bra. Ek dink sy stem is baie goed. Hy's 'n goeie gitarist en hy pas baie goed in die band. Maar anyway, genoeg van daai goed. Kom ons kyk na die pops. So, ek wil dankie sê aan Cosmic Comics. Check hulle uit. Ek het hulle website, hulle Instagram, Facebook, alles is in die description. Hulle het 'n lekker variety van Funko Pops. Dis waar ek my Pop Rocks vandaan gekry het. So gaan check hulle uit. So die eerste een wat ons gaan uitcheck is Travis Barker. 'N ding wat vir my baie nice is van hierdie Blink Pops is die box art, want soos jy kan sien hier die nice Blink wanneer jy die logo daarbo en dan hier staan dit Pop Rocks. So enige tyd as jy
so Funko Pop sien, dan weet jy, dit is Pop Rocks, die muziek Funko Pop. So hier aan die kant wys hulle mooi vir Travis Barker hoe die Funko Pop lyk, en dan achter is die box art, en hier is Mark. Nou, een ding wat weird is, is die nie Tom of die nieuwe sanger kry Funko Pop nie. It's kind of weird, ek weet nie hoekom nie, want obviously jy wil hê die ander ou moet daar wees, maar hy is nie. Ek weet nie precies hoekom nie, as een van julle dalk weet, los vir my 'n comment, dan kan ons 'n bietjie chat daaroor. Maar anyway, die twee wat ek het is klaar baie cool. So kom ons al vir Travis uit die box uit, dan kyk ons hoe lyk hy. Ja, dit is awesome. Wat ek baie like van die Funko Pop is sy hoed wat agter toe staan. En hy staan bietjie off-center, dus obviously hoe punk rockers lyk. Die pop self is baie cool vir my. Ek love die detail met die tattoos hier, so die tattoos op die arms, soos wat julle kan sien. En dan die tattoos op sy vingers wat sê self-made. Ek like dat hulle om sleeveless gemaakt het, dat mens sy tattoos kan sien, en het 'n bietjie baardjie wat daar aan die gang is. En die coolste ding obviously vir my is die drumsticks wat hy vasthou, want hy is so 'n iconic drummer, hy is een van die bestes. Ek is 'n groot fan van Travis nog altyd, want ek het self al drummer gespeel. En vir my, dit is baie cool om die te hê. Soos ek al voorheen gesê, die Marvel en Star Wars pops het bobbleheads, soos die ene het nie. Maar sy kop kan jy draai, soos jy kan sien. Soos jy kan nou, as jy om display sit uit die box uit, dan kan jy nou sy kop draai om 'n meer dramatiese effect aan die display te gee of whatever. Maar die pop self is vir my baie cool. Ek dig het. So kom ons check uit hoe lyk Mark. Ek like hierdie bokse waarin die pops kom, dit is nogals goeie protection. Nou ja, kom ons check uit vir Mark. En daar is Mark Hoppus. Dit is baie nice. Mark's design lyk maar soos Mark altyd lyk. Hy like classic punk rock look wat hy nou nog het. Dit is vir my cool dat hy so uniek bly aan punk rock. Want baie mense sê punk is dead en whatever, ek gee nie rarig om oor dit nie. Hy is al baie ouer as wat hy was, maar as mens na hom kyk na vandagse live shows, hy lyk nog steeds soos 'n punk rocker. En soos ek gesê het, hy is die ou wat die band begin het en hy skryf meeste van die musiek, en of punk rock nou dood is of nie, hy hou het definitief nog aan die gang. So kom ons al met die box uit. En soos ek gesê het, hulle het hom nog hy lekker old school punk rock look gegee met die hare. Lyk baie cool. Die sneakers met die kort broek en die kort hemd, ja, dit is classic punk rock, ek love dit. Wat vir my die coolste is van die Funko Pop is obviously sy pink Fender bass. Dit is nogals iconic, hy speel baie met hom live. En dan sy, ja, dit is 'n blauw octopus icon hemd wat hy dra, wat ook baie cool is. En een ding van die bass wat net dalk bietjie weird is, ek mag dalk verkeerd wees, julle ouens wat gitaars ken kan my sê, maar daai lyk baie vir my soos hoe 'n gitaar, gewone gitaar se knobs en wat ook al is. Ek dink 'n basgitaar sit bietjie anders. Ek is nie 100% seker nie, julle ouens in die comments kan my sê, maar ek weet daai lyk vir my bietjie weird. Maar andersins, whatever. Dan hier, baie mense sal dit nou rarig agterkom nie, maar soos heavy musicians of ouens wat nou groot fans is van die band sal dit dalk agterkom. Maar as mens kyk na al twee saam, ek meen dit, ja, dit is pretty iconic en dit is vir my baie cool. Ek is baie happy om dit te hê. So ek is excited vir wat Funko volgende gaan doen met Pop Rocks. Soos ek sê, die Slipknot ene gaan baie cool wees. Hulle het al Metallica gedoen, hulle het al Iron Maiden gedoen, Kiss, Def Leppard, ek dink daar Slayer Pops. So ek hoop regtig hulle doen meer Funko Pops van meer bands, rock bands, metal bands. Ek is 'n metal fan obviously. En nou, as jy van pop musiek hou, daar is baie pop artists, whatever. Ek sal die foto's vir julle wys, maar as jy 'n fan is van musiek en jy is interested in Funko Pops,
Gaan check dit uit. Gaan check uit Pop Rocks. Dit is regtig baie, baie cool. Nou, soos ek gesê het, die is my eerste giveaway. Ek het nie net een Mark Hoppus gekry nie. Ek het twee Mark Hoppus gekry. Mark Hoppus. Mark Hoppus. So as jy groot Blink fan is en jy hou van Funko Pops, volg die link in die description om uit te vind hoe jylle hierdie Funko Pop kan wen. Dis 'n lekker giveaway. Dan wil ek nie weer een shout-out gee aan Cosmic Comics wat hierdie ookie gesponsor het. Asseblief gaan check hulle uit hulle website, check hulle uit op Facebook, op Instagram. Hulle het 'n moerse variety van Funko Pops. Graphic novels, statues, action figures, comic books, the works. Jy gaan nie so groot variety op 'n ander plek kry nie. So gaan check uit Cosmic Comic. Jy kan my volg op Instagram, Facebook. Ek drop al die links in die description. Gaan check het uit. As jy met my weer eens wil chat oor enige geeky goed, chat met my op Instagram, dan kan ons lekker gesels. Dankie dat jy ingetuned vir hierdie video. Sien jy vir die volgende een. Cheers!